Die belangrikste ding van 'n kreef is hy moet op sy maag. En jy moet hom by die regte plek koop. As iemand die ma se P gesê het, dan sê kom jy op die regte plek gekoop. Dan vat jy 'n skêr, 'n kombuisskêr. Dan trek jy al hierdie kak af. Jy kan nie eet nie. Jy kan dit gebruik om jou neus skoon te maak of jou tande skoon te maak. Dis nie 'n waste nie. En dan vat jy nou 'n dolk. Dan steek jy hom nou af van die bokant af, soos daai. So. Klap jy hom nou so. Dan peel sy oogies uit. Kom zoom in nou. Dan peel sy oogies uit. Dan moet jy nou weet. Hy is nou gereed vir op die pot op die vuur. Sien hom so lekker af hier na die sterkant toe. Hou die pad so oop van die bokant af. So. En dan die heel belangrikste is, nie te lank video maak nie. Dan moet jy die holle string uittrek. En dan maak jy hom oop en jy maak twee pragtige kante en dan vat jy garlic en jy vat botter en jy vat 'n bietjie Tabasco sauce en jy braai hom op die kole. En jy eet hom saam met iets lekker op die tong. Paternoster op sy beste. Beautiful.